Vandag is ons hier saam Lulu en Ruben. En dit maak Rulu. Hy is so ek en Ruben, dis ons eerste YouTube video. En Daai haar het in my mond gegaan. Jy nie werk. Ek is besig om te werk. Nee, jy lag. Nee, ek het afprede. Maar ek het afprede. Nee, jy het nou Afrikaans gereed. As jy hier wil sit, haal ek jou Afrikaanse boek uit weg. My boek uit al, maar kan nie werk nie. So dis my en Ruben se eerste YouTube video. Maybe we can do some anal tonight. Anal queen. Why watch the Kardashians on Hulu when you can watch Relulu going cuckoo? On YouTube. Oh! Een, 2, 3. Why watch the Kardashians on Hulu when you can watch Rulu going cuckoo on YouTube? Anyway, my Afrikaanse boek het ingegaan. Die juffrou het hom gemerk en wil julle sien. Die sê vir my sy is trots op my. Ek sal die stukkie Die klip insit. Wag, kom ek wys myne. Daar staan beïndruk, dankie. Sorry, hulle is van my. Gee dit kans, hy sukkel bietjie. Memo gestuur met merk asseblief. Dankie. Anyway, Ek en Lulu word pliggies, guys. Soos al die hele week by die skool. Behalwe Maandag. Ek was nie Maandag hier nie. Ek was Maandag vroeg huis toe. Ek is baie trots op myself, want ek is behalwe Maandag was ek heel week by die skool en ek was gisterand uit en tog sit ek vandag hier. Almal klap vir Lulu hande asseblief. Anyway, ek is worried oor ons skool badges. Of dink jy dis okay? Dis okay. Ja, jy kan nie regtig veel sien nie. Maar anywho, Okay, guys, ek het receipts. Okay, maar ons kan nie though. Kan ons? Ja, ek sal nie vloek nie. Nee, maar okay, maar moet ek nie name noem nie. Nee, meneer Pineapple. Ek is bang dis te obvious. Nee. Wat as een van die kinders van die skool die video kry? Nee, En dan gaan wys hulle die video vir hom. dis fyn. Net 'n reminder. En dan kom ons 'n moeilike. Ons gaan nie soos vloek of iets nie. Wees net baie respekvol. Okay. Okay. So wag. So meneer Pineapple, Ja, het Engelse meneer, sê net die Engelse meneer. Die Engelse meneer het my pa gebel en gesê soos ek was al soos die hele week nie in sy klas nie en goed soos dit, soos hy het gesê ek bank al heel week. Toe gaan maak ek vir hom receipts wat wys waar ek elke periode was. So Maandag het ons die derde periode Engels gehad. Toe sê ek, "On Monday we were writing a business test in the boardroom." Dis die waarheid. Ek is jammer dit het jou Engelse periode oorgevat. Hulle het besigheids geskryf. Ons het toerisme geskryf. Devika. Okay. En Dinsdag het ek glad nie Engels nie. Woensdag was ons by Engelse, o, en dan ek het Engelse periode 10de gehad, maar ek was vroeg huis toe. Ek was in huis, so ek was soos nie daar huis toe. Want Lulu was nie nie, toe kon ek nie hier wees nie, so ek moes huis toe gaan. Die derde, o, Woensdag het ek vir drie periodes Engels gehad. Dis ek, "On Wednesday we did the English work while Mr. Kemp was sitting in the class." Ja. Dis ek 'n naam. It's fine, dink jy? Okay. While the deputy principal was sitting in the class. Dis hy en dan Donderdag, dis ek gister, "Yesterday I missed one period because of the social video." Ja, Dis nie my skuld nie. Ek het saam met die social video gedoen en dit het aan die volgende periode Ons sal die video insert. Ja. Okay, ek was 15 minute laat vir sy klas, maar 'n man het dinge om te doen. So ek het gesê, "Today I came late to class and came and apologized to sir, then rotated to maths." So hy het ons wiskunde periodes oor verander in Engels in sonder om niks met ons te bespreek nie. Hoe moet ek weet ek moet nie wiskunde toe gaan nie en ek moet by jou klas bly as jy nie vir my gaan sê nie? Ja. En Lulu het Ja. Hierdie is dit nie vir myne. Ja. Ja, definitief. So. So ek kom by die kantien aan, okay? En ek is honger, want kyk, 'n man moet eet, okay? En Meat is meat and a girl needs to eat. Dan ek kom daar, daar's fakulteisties nie. Ek sê, "Okay, fine." Daar lyk Daar's net Maguenias hoor. JP, daar lyk En ek baie sê, "Ek sal goed. twee van," en toe was die goed so droog. Okay? Kinda. Toe eventually kom daar soos twee toastbroodjies daar aan. En toe, Dit zijn net vir ons gekyk. Ja. En Alright. toe ek vat 'n Lekker ballas. ham en kaas en ham en kaas, né? En dan gee vir my polony. Polony. Dan gee vir my polony as ham. Ja. En ek dink is gemif. Maar anyway. Maar so ek het gerant oor ek het betaal vir 'n bacon en ham en cheese broodjie en toe fucking kry ek polony met daai pepergoed op en dit was nie eens lekker nie. En oor wat het jy nou gerant? Gerant? Guys, guys. Guys, so. Oor 'n Engelse meneer wat my de poes maak.